Such a Schwartz. Oh, great take by Boldenberg. Beautiful break, and it's over. Baie welkom hier by Hoërskool Garsfontein, Bedepark in Pretoria, waar ons die 2019 Noord-Suid Toernooi hier het. Hier langs my sit Bryce Vos reg vir die wedstryd tussen Afrikaans-Oorseuns en Outeniqua. Bryce, I'm looking forward to this match between these two giants in the schoolboy rugby vicinity. Yeah, Fraser, it's a massive one. If you look at this Outeniqua team, went down to Garsfontein early on, but they've got 8 Grand Coma Week players in this team. So a lot of grade 11s, but a lot of provincial experience. Affies did really well in the first round, beating Stellenberg. It'll be interesting this one to see what the tactics of either side. Verseker, die manne van Affies het alreeds vir ons gewys met hulle vorige wedstryd dat as hulle 'n kans kry en 'n geleentheid kry, dan is hulle aan die gang. Besondere spelers daar, Brendan Kelbrick, wat 'n skitterende wedstryd gehad het en iemand om vanaand verseker dop te hou, is die 8ste man van Afrikaans-Oorseuns, is Philip Potgieter. Hy het regtig waar 'n skitterende wedstryd gehad en die manne van Pretoria sal hier weer 'n slag vir Noord wil slaan. Dit was vandag nogal 'n redelike Suid gerigte toernooi gewees. Die Suidspanne het baie goed gedoen het. Ons sal sien of die manne van Afrikaans oor die bordjies hier kan verhang. Die Noorde teen die Suide. Dit is die loskakel van Outeniqua wat daar regmaak. Chatley Josias wat regmaak. Hy gaan die wedstryd vir ons begin. En die skeieregter meneer Corneille Rousseau wat vir ons vanaand die wedstryd gaan waarneem. Ons sê vir hom baie sterkte en ons hoop dat die mense die wedstryd gaan geniet. Lekker hoog afgeskop. Die manne van Afrikaans-Oorseuns vir die bal ongelukkig daar verloor. Vorentoe aanslaan. Outeniqua wat vroeg in die wedstryd op die aanval is. Bryce Josias, Chatley Josias wat daar mooi die bal aangee. Maar die manne van Outeniqua het so 'n bietjie agter uitboer daar. Die aanslaan wat dan hier plaasgevind het met die afskop van die wedstryd bring meneer Rousseau die manne terug en sê daar was geen voordeel vir die manne van George nie. Kom ons skram en ons gee vir hulle die geleentheid om die bal in te sit. Philip Forshey, die skramskakel wat daar dan die geleentheid gaan kry om die bal in te sit. Ons kan so vinnig na so hier en daar van die spelers verwys. Die voorhy van Outeniqua, Tian Burger, Devin Frans en Tandu Waksa wat op die stadium dan die vooruit daar is, en Afrikaans-Oorseuns, NC Engelbrecht, Keegan Potgieter en Philip Blignout. Kom ons kyk wat daar gaan gebeur. Die bal is ingesit daar deur die manne van Outeniqua. Die bal wat wyd gaan, 'n kort aangee en weer so agteraan gee vir die heel agter Chatley Josias, maar die heel agter van Waterkloof, Ruben Barker wat baie mooi verdedig daar. Die manne van Afrikaans-Oorseuns wat deur die middel deurgekom het, maar onwettiglik daar die skramskakel terughou en 'n strafskop en Outeniqua het vinnig geleentheid om punte op die tellbord te sit. Yeah, Fraser, interesting to see that the tactics employed here, what we have known to be traditional northern players to perhaps go for corner, maul it up, and in the south they tend to like to keep the ball in hand, but I mean, I think things have changed. All teams are able to do all things, employ all tactics, and when you have this sort of pressure environment, you know, the boys really want to win. Like we said before, the second teams, they want to stake a claim for first team places, play really well. Sometimes it means they force passes that aren't there, perhaps offloads as well. But when you see a shot at goal this early in the game, it shows that Outeniqua, yeah, they really want the result, they want the win here. Die manne van Outeniqua wat regtig gewen hierso soek. Ons sal deur die wedstryd net kyk na die manier van speel, maar die manne van Outeniqua wat tradisioneel gereed is om die bal rond te gooi. Chatley Josias kom vorentoe, hy tref die bal, hy's tussen die pale deur en met amper 3 minute van speeltyd in die eerste helfte verby,
En Outeniqua wat dan die telbord daar laat aanrol en dit is 3-0 in die guns van Outeniqua. Baie goeie skop daar, baie kalm gebly onder die druk. Die senter van Afrikaans Oorseen ter Blanche van Lille wat afskop. Lekker hoog. En die bal wat weer eens daar deur die manne van Affies waar afgeneem word, dit is die slot Reinhard Ludwig wat daar deurgekom het. Manne van Afrikaans Oor sal baie vinnig hier wil terugslaan. Die bal wat uitkom, sterk duikslag daar deur die manne van Outeniqua. Maar die manne van Afrikaans Oorseen wat bietjie ongeduldig is, Affies wat die bal dan daar aanslaan. En Outeniqua wat 'n verdedigende skram het, maar wat vir hulle self kan verligting bring. Yeah, we've seen the kickoffs. It's just one part of this festival that hasn't really been great. There's been a lot of unforced errors or balls being spilled from the kickoff, and what it does is allows the opposition to have immediate, quick turnover ball, which is very difficult to defend against. And from Affies, they've just spilled the ball at a critical time in a critical space of the field, just given Outeniqua some respite. Bryce, I must say that's been a trend in this North-South tournament. A lot of the kickoffs have not been dealt with good, so I think it's something that all the teams can work on for the rest of the season. Die manne van Outeniqua wat dan nog steeds die bal daarin besit het, die skramskakel, Philip Forshey wat die bal dan daar aangee, maar die skeieregter wat weer eens vir Affies daar straf, die flank wat nie gebind is nie, ek neem aan, dit is die nommer 7 flank waarna hy verwys het, die nommer 7 flank van Afrikaans Oorseen, Keegan Weintraut, wat dan ongelukkig daar nie gebind was, totdat die skram verby was nie. Kenmerkende ding van hierdie toernooi, Bryce, was die manier waarop die skoppers hulle self hanteer het. Dit was ongelooflik, hier's 'n paar kanonpote hier tussen hierdie loskakels en heelagters wat ongelooflik ver kan skop. En weer eens 'n goeie voorbeeld daarvan. Die bal wat dadelik daar in die lyn staan aangeslaan word deur die manne van Outeniqua, baie goed gekompeteer in die lyn staan daar deur die manne van Affies. En daar moet 'n mens die krediet gee vir Reinhard Ludwig wat regtig waar baie mooi opgaan het en die manne van Outeniqua se besit daar bietjie belemmer het. Yeah, Charlie Josiah's fly half here for Outeniqua, as you say, it's been really impressive. He just seems to have a lot of time, which is just the hallmark of a great fly half. Verseker, dit is hy gee glad nie om baie tyd te gebruik. Die Afrikaans Oorseens, die agste man Willie Potgieter wat 'n skitterende wedstryd gehad het nou die dag wat die bal optel. Boer so 'n bietjie agteruit, maar die bal wat uitgaan daar na die loskakel Nico Miller toe. En die skop is ongelukkig te ver en die manne gaan al die pad moet terugdraf hier na die amper die kwartgebied van Afrikaans Oorseens. En dit is dan op die stadium die treurmare van Affies se eerste 5 minute, 6 minute waarin hulle op die stadium glad nie die voordeel van die twyfel by hierdie wedstryd het nie. Die bal wat daar ingesit word, dit het vir my gelyk of sy so effens skeef was daar, Bryce, maar die skeieregter laat dit gaan en die manne van Outeniqua wat dadelik die spel aan die gang hou. Wyd gespeel hier. Hulle het die ekstra man, 'n baie goeie van daar deur die heel agter van Outeniqua, Aiden Boysen wat die bal mooi agter hom bymekaar maak. Hy draf tot agter die pale, 'n skitter 3 daar deur die manne van Outeniqua. Bryce, that was an awesome try. They started from the line out, they almost lost it there, and from there on they just went through the hands, they had the overlap, and they went and scored under the poles. Yeah, you've got to give credit to Aiden Boysen. It's so difficult, and you see the replay here, it's so difficult to catch the ball from behind you. And, you see here, he stops to collect it, but still has a place to juggle and beat the outside man. It shows real pace and composure from the youngster. Again, another under 17 player. He's got another year to go. It showed a lot of class there. Baie goeie 3 daar deur die manne van George. Hulle het die doelskop ook dan nou oorgeskop en die telling dan nou daar in die guns van Outeniqua is dan 10-0 met 'n skitter 3 deur Aiden Boysen en dan 'n strafskop en 'n doelskop deur Charlie Josiah. Weer eens die afskoppe wat lyk of dit so 'n bietjie lol, maar is Outeniqua wat wel die bal terug het. Die skramskakel daar, Philip Forshey wat die manne bietjie organiseer. Die bal gaan uit,
Hy is wel buitekant. Die bal wat aangeslaan word daar deur die manne van Outeniqua. Afrikaansoor wat nou teenaanval kan loods. Dis die vleuel van Afrikaansoor seuns, die nommer 11 wat die bal teruggee. Dit is Corneynel en dan skitterende verdediging deur die manne daar van Outeniqua. Die vaskopsnit daarby betrokke is Tian Burger wat die man daar uitboener. Tandu Waksa wat ook daarso was. Wat bitter goed verdedig het daar en die manne van Outeniqua wat te verdedig in 'n lyn staan het en dan verligting kan bring. Afrikaansoor seuns wat die bal daar afneem. Weer 'n skitterend deur die nommer 4 slot daar. Gustav Bester. Die bal kom uit. Willie Potgieter soos laaste wedstryd het hy gespeel het. Die nommer 5 slot, hy draai om en hy duik oor. Dis die nommer 5 slot van Afrikaansoor seuns, Reinhard Ludwig, wat daar oorduik vir Afrikaansoor se eerste punte. Reinhard Ludwig, 'n skitterende 3, weer eens van omgekeerde besit. They took the ball from the line out, Bryce, and they just went on a rampage there. And I think what you can find there is that a lot of that is down to Willie Potgieter at number 8. He's a real athlete. Just the way he runs, he draws a few men. You'll see how much attention he gets. Brought down, quick recycle. The defense has to scramble. Some quick service there. And Ludwig did really well to spin through the tackle. They weren't able to bring him down. And Affies really needed that score. Ter Blanche van Lille wat intussen die skop dan ook oorgeskop het daar. En dan die telling dan nou 10-7 nog steeds in die guns van Outeniqua. Skitterend daar deur Reinhard Ludwig vir Affies se eerste 3. Kom ons kyk hierdie afskop. Dis Reinhard Ludwig wat die bal weer daar bemeester. Die manne van Outeniqua is daar om hom die nodige ondersteuning te gee om te kyk of die bal kan kry. Die skramskakel Johan Miller wat 'n skopveld afskop, maar dit is die skramskakel van Outeniqua wat daar vinnig aftrap. Dit is Philip Forshey wat regtig waar baie goed doen. Maar Outeniqua wat nog steeds die bal daar in besit het. Dit is die Tandu Waksa wat daar die ingaan met die bal. En die manne van Outeniqua wat nie bang is om met die bal rond te gooi in hulle eie halfgebied nie. Die skramskakel Forshey wat daar oor een van die spelers se koppe gooi. Die loskakel Chatley Josias wat die bal daar veld afskop. Nou het Afrikaans hoor 'n geleentheid om aan te val. Hulle begin met 'n teenaanval daar. Speler wat al hoe meer na die binnekant toe kom. Dis die heel agter Ruben Barkhuizen wat baie goed daar wees. Maar die manne van Afrikaans moet met die bal daar uitkry. Hy word uitgeslinger daar. Nou is dit die groot manne van Afrikaans hoor wat daar die pas begin aangee. Die spelers is 'n bietjie agteruit boer daar. Die manne van Afrikaans hoor seuns wat sal met hard werk om daai bal terug te kry. Maar die speler van Outeniqua wat daar van die kant af inkom. Bryce, dit is ook 'n reël wat die kinders op die stadium die spelers nie baie goed verstaan nie. En dit is waar hulle van die kant af nie mag inkom nie. Hulle moet van agteraf kom en veral by die duikslaa wat hulle eers moet aan kan kom voordat hulle weer kan begin om die bal te speel van daar af. Yeah, I think the guys just get a bit excited. They get ahead of themselves. They possibly know that they should stand back, but they can't help it to stick their hands in there. Perhaps, take a short route, a little shortcut to get into the breakdown, come in from the side. And I think they've just got to delay and pick and choose when to attack the breakdown. It'll something that will come with time and experience. Lyk my spelers wat daar in en uit in die lyn staan was. En die manne van Afrikaans hoor seuns wat hulle dissipline bietjie sal moet optel. Die telling 10-7 na omtrent so 12 minute in die eerste helfte. Bryce, dit is 'n redelike sterk wedstryd wat hier aan die brou is. Die manne van Outeniqua wat baie hard probeer om die manne van Afrikaans hoor seuns onder druk te plaas. Dit het vir my gelyk as die manne van Affies daar bietjie onkant was. Maar die manne van Outeniqua wat sterk daardeur kom, hulle verloor die bal. Dit is Kelbrick wat die bal dan daar op die stadium vir sy span skiet. Niemand anders as Willie Potgieter sal naby nie. Johan Miller wat die bal aangee daar na die loskopstit van Affies. Dit is Philip Blighnout. Weer eens Johan Miller wyd uit daar na die heel agter Barkhuizen. Die nommer 7 flank Keegan Weintraub het ook 'n goeie wedstryd gehad op hierdie toernooi alreeds. Johan Miller wat weer eens daar na die klein kantjie toe gaan
Dis die heel agter van Affies wat daar deurkom. Ruben Barkhuizen wat daar teen die kantlyn afdartel en skitterend in die hoekie oorduik vir Affies se tweede 3. Baie mooi opgestel deur die manne van Affies. Hulle het die klein kantjie daar gebruik, het gelyk as wat min verdedigers is en Ruben Barkhuizen, op die kyk weer kan jy dit mooi sien. Johan Miller tel die bal op. Hy speel wyd. Dit is 'n heel agter teen 'n nommer 5 slot en Ruben Barkhuizen trek sy ore plat en hy duik oor in die hoekie aan die oorkant van die veld by die hoofpaviljoen. 'n Skitter 3 daar deur Ruben Barkhuizen. Yeah, we've seen so many scrum halves at the festival trying to attack the blind side and really not get it right. But one thing Jan Muller did is he had a bullet pass there. You saw the mismatch with the speedy outside back versus tight forwards. Managed to exploit that, result of which is a try in the corner. Lyk weer vir my soos die ter blanche van Lil wat die bal na die paal toe skop. Dit lyk na 'n skitterskop. Hy's tussen die paal deur en die telling wat dan aangroei. Affies wat die voortou neem met 14 punte teenoor 10 met nog so 14 minute speeltyd wat nou eers verby is in die eerste helfte. Al klaar opwindende rugby in so kort tydjie deur hierdie twee spanne. Outeniqua maak reg. Hulle skop af, sy lekker hoë skop. Die manne van Affies wat die bal weer eens daar bemeester is weer eens Reinhard Ludwig wat die bal daar het. Die manne van Affies wat baie hard veg daar om die bal te kry. Dis die nommer 4 slot. Gustav Bester wat daar mooi werk. Dan kom hulle na die klein kantjie toe. Dit is die nommer 11 vleuel Corneille Nel wat daar deur is, maar Willie Potgieter wat baie instrumenteel is in al die bewegings van Affies. Hy het weer eens die bal hier na die klein kantjie toe geroep en hulle het weer so 30-40 meter wat hulle gewen het. Bryce, dit is definitief 'n ouetjie wat ek wonder hoe lyk die 8ste man van Afrikaans Oorsee se eerste span met Willie Potgieter se rugby wat ek tot dusver gesien het hierdie jaar. Yeah, I think he manages to spot space and he knows where to be at the right time. Die bal wat daar geklap was deur die manne van Afrikaans Oorsee, maar Outeniqua wat voordeel put daaruit. Die skramskakel Philip Fouché wat die bal uitgee. 'n Goeie duikslag daar in die middelveld deur ter blanche van Lil. Maar is nog steeds die balbesit nog steeds die van Outeniqua. Weer eens 'n goeie duikslag daar, maar balbesit is baie goed deur die manne van Outeniqua. Hulle beskerm die bal baie mooi. Dan is dit die vaskopstit daar Tandu Waksa wat op die stadium daar deurkom. Die skeieregter wat voordeel speel en dit is dan 'n strafskop vir die manne daar van George. Die skeieregter wat daar na die manne van Affies toe stap. Hy gaan daar met een van die spelers praat. Sal nou kyk waarvoor die strafskop was. Dit lyk my dit was vir 'n hoogvat, meer Corneille Rousseau wat aandui dat die manne van Affies bietjie moet laer afkom met hulle duiksla. En Chatley Joseas wat op die stadium die skop daar gaan uitskop aan die oorkant van die veld. Dit is so halfpad tussen die kwartlyn en die 10 tree stippellyn en die manne van George wat 'n geleentheid het om weer eens 'n aanval te loods vir Affies se doellyn. Die hakker van Outeniqua, Devan Frans, ekskuus, wat die bal daar in die hand het. Ons gaan nou kyk of hy een van sy springers daar kan vind. Dis die 8ste man wat opgaan, maar dit word ongelukkig daar deur die nommer 4 springer verras, Jean-Louis van der Walt. En dit is Chatley Joseas wat die bal hier oorskop na Afrikaans Oorsee toe. En die heel agter Ruben Barkhuizen wat sopas die 3 gedruk het, wat 'n skoonvang daar vat. En dit lyk asof hy 'n bietjie wat rustigheid en orde wil skep in hierdie wedstryd. Hy skop met sy linkervoet ver veld af, maar hy skop hom in die hande van hierdie nommer 14 vleuel Adrian Bouwer van. En dit is nog steeds dis ter blanche van Lil wat die bal daar so in die hande het. Hy gaan definitief daar af vir die bal. Die manne van Affies sal hier met mening wil aanval. Reinhard Ludwig wat die bal daar in die hand het. Hy het al reeds 'n 3 gedruk vanaand. En Affies wat nog steeds vorentoe beer. Dit lyk so Skelbriek wat die bal daar in die hand gehad het. Johan Miller wat die bal uitgee daar na die loskopstit. Dis die loskopstit wat daar oorgaan, lyk dit vir my. Ons sal nou sien wat die skeieregter sê.
Skeieregter sê hy het hom ongelukkig aangeslaan op die grond. Dit sou 'n loskopste syndroom 3 gewees het. Philip Blighnout wat ongelukkig die bal daar aanslaan net voor hy oor die doellyn gaan. Yeah, unlucky there. So we see the replay, but watch Ludovic here come dummy line, just drew in a few defenders, giving Blighnout half a second extra to go over, and the judge to have lost that in contact and allows Outeniqua to breathe. You really want to see Chadley Josias here really take the game by the scruff of the neck. He's a classy fly half. This is not the area where Outeniqua want to play. Definitief nie. Daar sien hy die ou dokter van die Bulls, Dr. Henry Kelbrick. Dis sy seun Brendan Kelbrick wat op die veld is in die nommer 6 stry. Ook 'n mededingende fotograaf wat die rugby aan betref. Hy het al ongelooflike foto's geneem. Maar dit is dan Philip Forshey wat die bal daar ingooi. En dit lyk vir Suid-Afrikaans oorseuns die bal daar afgeneem het. Willie Potgieter wat op sterk oorbeer, soos ek al reeds gesê het. Bryce, Willie Potgieter is vir Afrikaans oorseuns 'n ongelooflike aanwinst vir hierdie span. Hy het 'n skitterwedstryd gehad Vrydagmiddag en vandag weer eens op die telkaarte. Hy het regtig waar met priete krag daar oorgebars. Op die kyk weer kan jy sien. Afrikaans oorseuns wen die skram. Hy tel die bal op. Hy vat 3, 4, 5 van die manne van Outeniqua aan en hy duik langs die linker regpaal oor en hy sit 5 punte op die bord. En ter Blanche van Lille skop hom maar tussen die pale deur en die telling dan dis Nico Miller wat die skop daar waargeneem het. En die telling dan nou 21-10 in die guns van Afrikaans oorseuns. Yeah, in a big boys school like Affies, you find that the grade 11s really have to work their way into the first teams, get a first team start, and Willie Potgieter at number 8. You just feel it's a matter of time before he establishes himself as a first team starter. Definitief, Bryce, hy moet regtig 'n kans gegee word. En selfs hierdie slot van die tweede span van Affies, Reinhard Ludwig speel 'n skitterwedstryd vanaand. Nico Miller wat besluit hy kom hier na die binnekant toe. Ongelukkig verloor hy die bal. En dit is die hakker van Outeniqua. Hulle kom hier na die blinde kant toe. 'n Goeie duikslag daar deur die manne van Afrikaans oorseuns. Maar Outeniqua wat nog steeds die bal besit het. Bal wat teruggeslaan word deur die manne van Outeniqua. Dis hulle nommer 5 slot. Arno Obbers wat op die stadium daar die bal terug aangeslaan het, maar dit lyk vir my daar was voordeel geweest deur die skeieregter meneer Corneille Rousseau, waar die manne dan terugroep daar vir 'n skram daar vir Outeniqua om die bal in te sit. Net buitekant die kwartgebied van Afrikaans oorseuns. Yeah, it'd be interesting to see what they choose to do here, Outeniqua, how they choose to attack. They've got a significant blind side, 15-meter channel, and someone like Josias, he may look to switch the play there. Kan sien Ruben Barkhuizen wat homself so geposisioneer het om oor te kom vir die verdediging daar. Maar die bal gaan na die oop kant toe. Chadley Josias wat die bal daar uitslinger na die heel agter toe. En weer Chadley Josias wat daar omkom. Dit is regtig waar skitterwerk daar deur die manne van Outeniqua, maar hy word uitgeboener daar aan die oorkant. Dit is die vleuel van Outeniqua. Het lyk vir hy het seer gekry ook daar in die proses. Ons kyk net weer. Die bal wat daar uitgaan. Chadley Josias wat baie mooi daar en die heel agter Aiden Boysen wat ook baie goed doen, maar weer eens instrumenteel Josias wat daar is en dan die speler daar, dit lyk vir my soos die nommer 11 van Oben Besuidnout van Outeniqua wat daar oor die kantlyn geboener word en Affies wat dan 'n geleentheid het om 'n verdedigende lynstand te kry. Reinhard Ludwig wat die bal daar het. Die bal wat dan hard teen die speler daar van Outeniqua vasgeskop word. Hy was binnespel gewees, dis waaroor die kajuitraad gegaan het daar tussen die assistent-skeieregter en die skeieregter. En met dit dat dit binnespeelveld was, het die bal dan agteruit gegaan en kan Afrikaans oorseuns dan is kwartlyn inskop daar kry. Dit lyk fyn soos Nico Miller wat daar in beheer is. Ons kan net gou op die kyk weer sien. Op die kyk weer
speler wat daar hard raak geskop word in die proses waar afgestaan word, maar die seuns van Affies wat dan 'n baie goeie inskop het, Nico Miller wat die bal ver veld afgejaag het. Hy skop hom aan die oorkant van die hoofpaviljoen uit en dit is nou so 13-14 meter in die halfgebied van Outeniqua. Het lyk asof die hakker daar gemik het om te gooi en toe nie gegooi het nie. Terblanche van Lille wat die bal daar in die hand het. Hy trap af binnekant toe. Terblanche van Lille is nog steeds besig. Hy gooi die bal weg en die man van Outeniqua wat ongelukkig daar die pad is, maar die bal wat weer aangeslaan word deur een van Affies se spelers daar. Dit lyk vir weer eens soos Willie Potgieter wat weer eens daar was, maar ongelukkig die bal aangeslaan het. Die manne van Outeniqua wat sulke skitterspel lewer, Bryce, en dan op kritieke oomblikke die bal verloor en as hulle self weer kry, is hulle terug in hulle eie kwartgebied. Yeah, I must say, Blanche van Lille is a player who's not the largest player, but very difficult to get down. He's abrasive. He's doesn't make it easy for you to bring him to ground, and I think he's definitely one to watch. And with his pace that he has, he's someone that Outeniqua can't give a half gap to. Die manne van Afrikaans Oorsee wat daar gestraf word vir opskram, en dit beteken dan dat die manne van Outeniqua kan vir hulle self bietjie verligting gee. Daar's nog so 6 minute in die eerste helfte oor. Afrikaans Oorsee wat voorloop 21-10 en dit is dan Chatley Josias wat die bal in die hand het en hy gaan kyk of hy verligting vir sy span kan bring. Hy's uitgeskop en die manne van Outeniqua wat dan die bal besit kan terugkry in die lyn staan. 'n Vaste faset waarvan af hulle kan aanval. Dis 'n 4-man lyn staan. Altoe die manne van Affies opgaan, die skramskakel wat daar die bal dan kry. Willie Potgieter wat die bal uitgooi na Terblanche van Lille. Jandre Barnard wat binnekant toe kom. En hy's af op die grond en die manne van Affies wat na dieselfde kant toe speel. Dit is daai nommer 7 Wyntrout. Weereens Barkhuizen wat skitterend na deurkom. Ongelukkig die bal wat van Afrikaans Oorsee se hand af vorentoe gaan. En die aanslaan is dan in die guns van Outeniqua en hulle gaan 'n verdedigende skram hê. Wyntrout wat op 'n stadium daai bal teruggegee het vir Ruben Barkhuizen. Barkhuizen wat baie goed daar deur die gaping gekom het en net toe hy die bal wil aangee word hy daar aangeslaan deur die speler wat kort op sy hakke was. Outeniqua wat al vele male in hierdie posisie was in hierdie wedstryd alreeds en ek dink hulle sal so gou as moontlik hulle self daar wil uitskop. Kom ons kyk hoe gaan hulle uit die moeilikheid uitkom. 'n Goeie skram daar deur die manne van Outeniqua. So waar toe ek het sê hulle gaan hulle self uitskop, besluit hulle om die bal daar te hardloop. Hulle het nog steeds die bal besit. Dit is die skramskakel Philip Fouché wat die bal daar het. Die manne van Afrikaans Oorsee wat baie sterk daar probeer oordryf vir die bal, maar die manne van Outeniqua wat verbeter veg om die bal terug te kry. En dit is nou die nommer 11 vleuel Aubrey Besuidnout. Aubrey Besuidnout wat die bal daar uitgee. Na die loskakel Chatley Josias en die manne van Afrikaans hoor wat weer eens 'n goeie platform gaan kan hê om vanaf aan te vul. Hulle het soos 13 meter in die halfgebied van Outeniqua en ek dink Afrikaans Oorsee sal in die laaste paar minute alles in die stryd werp om miskien nog 'n 3 in hierdie helfte te kan aanteken. Yeah, good exit there by Josias. All sorts of pressure and it's pretty clear that Affies aren't going to make it easy for them to clear from the base. Weer eens Terblanche van Lille, Jandre Barnard en dan die nommer 11 vleuel Corneille Nel, maar weer eens hierdie kookwater heel agter van Afrikaans Oorsee Barkhuizen wat die bal daai het. Niemand anders nie as Reinhard Ludwig wat weer eens daar deurkom. Die manne van Affies wat daar die bal probeer kry. Dit lyk vir die manne van Outeniqua wat opgestel het, hulle so verbaas, hulle hou skoon op speel. En die manne van Affies wat ook verbaas was daar. En dit is Kelbriek wat daar hard werk om te kyk of die bal kan terugkry. Hy het 'n duikslag daar by die manne van Outeniqua. Maar dit is die, soos wat die Engelse sal sê, die counter-rucking van Affies wat baie sterk is. En die manne wat nou die bal wyd gooi daar en ongelukkig aangeslaan word daar deur Aubrey Besuidnout van Outeniqua. Manne van Affies wat ongelooflik baie druk op hierdie span van Outeniqua bou. Yeah, they're putting a big pressure, a strong, quick rush defense. You know, they're not making it easy for Outeniqua's number 9, Philip Fouché, to clear the ball. And
just we see here Aubrey Besaidenote on the left wing, guilty of looking up, stars in his eyes, seeing a gap, perhaps wanting to take on the blindside flank for Affies, and just losing the ball at a critical space. If he had broken there, could quite easily have got Outeniqua back into this game. As it stands, Affies have a strong attacking ball. It looks like they might have a backline set piece lined up here. Het lyk nogal so, Bryce, maar ek dink as 'n mens self opkyk en jy sien daai groot bou van daai nommer 7 flank, dan sal ek ook maar 'n paar keer nogal opkyk. Die bal wat daar uitkom van Affies af, Nico Miller wat die bal dan kry van Johan Miller, en dit is weer Ruben Barkhuis, en daai seun het nou al skitterend gespeel vanaand, en hy hardloop vir almal daar weg. Hy duik oor vir sy tweede 3. Ruben Barkhuis wat sy tweede 3 druk daar vir die manne van Afrikaans Oorseuns. Dit laat die telling dan nou aangroei na 26 punte teenoor 10 met Nico Miller wat die bal daar in die hand het om te kyk of hy nie nog 2 punte kan byvoeg nie. Maar julle sal op die kyk weer sien, Ruben Barkhuis wat 'n perfekte lyn daar hardloop en wat baie mooi in die middelveld deurtrek en dan spoed wat hom net deurhelp. Bal wat wyd geslinger word, Ruben Barkhuis wat die bal vang. Die manne van Outeniqua wat nog binnekant of na die buitekant toe wou kyk. Hy besluit, hy sien die pad oop na die verste kant toe. Hy hardloop na die hoofpaviljoen se kant toe en Ruben Barkhuis duik oor vir sy tweede 3 vanaand en Affies wat dan die voortou daar verder rek na 26-10 toe en Nico Miller wat regmaak vir die doelskop. Yeah, Ruben Barkhuis, and so difficult to bring down because he runs such good lines. You can never predict where he's going next. And the kick there is missed. But with a 16-point deficit, Outeniqua really need to score next, because if Affies are the next team to score, this game could be just move away from Outeniqua as a contest. Definitely, Bryce. You can see it's 4 unanswered tries that's been scored by Affies, and Outeniqua must get themselves in the mold here, with probably trying to score right now just before halftime. The kickoff is deep, and it's nobody else than Willie Potgieter that's got the ball in hand. It's the scrum of Johan Miller that takes the ball. He puts it into touch, and that is halftime, 26 points to 10 for Affies. Bryce, give us your impressions on the first half. I think Outeniqua will be really disappointed. They're a much better team than the scoreline shows. I think they've just allowed Affies back into the game. Affies put a lot of pressure on them. They're very physical when Outeniqua have ball in hand, and with the pace that Affies have on the outside and a few really impressive players in their forward pack, particularly Potgieter and Ludwig, Outeniqua have to produce something special early on in the second half to get back in this game. Dis definitief so, Bryce. Die manne van Affies het baie goeie individuele vaardighede. Jy kan sien die afrigters daar wat baie hard praat. Ons sien uit om julle terug te verwelkom vir die tweede helfte. In the market for an SUV? Experience South Africa's favorite, the Fortuner, or indulge yourself in luxury with the Prado or Land Cruiser. Navigate the urban landscape with the new Yaris or our new arrival, the Corolla Hatch. Book a test drive or service at Barloworld Toyota Menden. Contact us on 012 995 1700.
Baie welkom terug hier vir die tweede helfte van die wedstryd tussen Affies se tweede span en Outeniqua se tweede span. Affies wat voorloop met 26 punte teenoor 10 en dit is die loskakel Nico Miller wat daar die bal afskop. My mede-kommentator is net gou vir 'n wyle weg, maar dit is die loskakel van Outeniqua, Chatley Josias wat die bal daar veld afskop en die manne van Affies, Ruben Barkhuizen het alreeds vanaand verskeie kere hier deur die veld beweeg. En Nico en Johan Miller, die skakelpaar wat skitterend saam speel. Johan Miller wat die bal daar uitgee na die nommer 4 slot en hy verplaas die bal vinnig daar na die hakker van Affies. Dit is die hakker wat baie sterk hardloop, Keegan Potgieter, maar Affies het nog steeds die bal besit en die bal wat wyd uitgeslinger word daar. En dit is niemand anders nie as Keegan Weintraub wat laasweek Vrydag 'n skitterwedstryd gehad het. En hy draf gemaklik daar oor die doellyn. Keegan Weintraub wat die eerste 3 in die tweede helfte druk, wat dan die telling van Afrikaans oorsee sit aanskuif na 31 punte teenoor 10. Skitterbeweging daar deur die manne van Affies en hulle het regtig waar baie goed gedoen van die afskop af. Dis onder 'n minuut en die eerste punte in die tweede helfte is op die bord en die loskakel Nico Miller wat gaan aanlê. Jy kan op die kyk weer sien. Dit is Keegan Potgieter wat skitterend daar die plek die ekstra manne bewerkstellig het en dan Keegan Weintraub wat deurdraf. Nico Miller kom vorentoe en hy tref die bal, dit lyk goed. Hy is daar die binnekant van die paal deur en Nico Miller wat dan weer nog punte daar byvoeg en die telling dan nou vir Afrikaans oorseens 33 punte teenoor die 10 punte van Outeniqua. Bryce het gesê Outeniqua sal baie vinnig met punte aantekening in die tweede helfte om enigstens aanspraak te maak op die wedstryd, maar dit is Affies wat dadelik weer sy telling vergroot. So die manne van Affies wat nou hierdie wedstryd aan die kraag wil beet kry en hom verder in hulle guns laat beklink. Die manne van Outeniqua, die loskakel Chatley Josias wat daar afskop. Spelers wat so 'n bietjie voor die bal was daar. En dit lyk vir my soos die skramskakel Nico Miller wat die bal of Johan Miller wat die bal daar gevang het. En 'n boks skoppie so wat hulle dit sal noem. En die manne van Affies wat die bal daar in besit neem. Dis die nommer 11 Leo Corneynel. Maar die manne van Affies wat die bal daar wyd vergooi. Reinhard Ludwig wat die bal daar, of die speler daar beet het wat hom daar probeer duik. Maar die manne van Outeniqua wat net op die einde daar bykom en dan die spel van Affies daar stop. Bryce, welkom terug vir hierdie tweede helfte. Thanks, Fraser. It looks like I missed something there, missed an early score from Affies, which is really unfortunate for Outeniqua. But I must say, that box kick, which so many young scrum halves try to employ these days, not always to the greatest effect. It was superbly timed, a perfect weight in it, and allowed Affies to regain the ball. And as much as they've lost possession, they're in a very good position. Winston Klassen wat die bal daar ingesit het, die reserve skramskakel wat op die veld verskyn het. En dit is die manne van Outeniqua wat nou die bal wyd gooi. Baie goeie beweging daar deur die manne van Outeniqua. Maar Ruben Barkhuizen wat weer eens die bal daar kry nadat hy aangeslaan is, nommer 21 op die veld vir Outeniqua is Braden Boysen. En dit is dan Chatley Josias wat dan wyd oor die veld hardloop en die bal wild wegslinger. Ons sal nou sien wat die skeieregter daar, ek het gehoor skree almal dis vorentoe, maar die skeieregter besluit dit is 'n lyn staan. Ek dink nie Afrikaans oorseens gaan omgee of dit 'n skram of 'n lyn staan is nie, want al twee platforms skep vir jou van die oop spel van vaste spel af dat hulle dan van daar af kan 'n aanval kan loods. Yeah, we can see what a good set piece Affies have, but on the other side, Outeniqua, we can see where their strength is. Their outside backs are really quick, and that's really they've got to launch their attacks off there. Nico Miller wat daar in die gat in hardloop en die bal wat nog terugkom daar na Affies toe, dit is Johan Miller. Dit is dan Kelbriek wat daar deurbreek. Kelbriek wat baie sterk daar deurbreek. Johan Miller wat die bal in die hand het. Dis die vaskopstit wat dan daar vorentoe beer.
Dit is NC Engelbrecht en die manne van Outeniqua wat hard werk om te kyk of hy bal kan terugkry. Maar die manne van Affies lyk my hulle het hom beveilig. Dis weer eens Ruben Barkhuizen wat bietjie binnekant toe, dan buitekant toe. En dit is Johan Miller wat die bal in die hand het. Hy gee hom daar vir Reinhard Ludwig. Daai skitterende slot van die manne van Affies. Johan Miller, Nico Miller en dit is dan Jandre Barnard. En die bal wat daar uitgaan na Willie Potgieter toe, wat weer eens vorentoe beer. Die manne van Afrikaans Oorseens wat die bal mooi beskerm. Johan Miller, weer eens die bal uit. Daar na NC Engelbrecht. Die manne van Outeniqua wat baie hard probeer om die bal terug te kry, maar Afrikaans Oorseens wat van die kant af inkom daar. Dit is die hakker Keegan Potgieter wat gestraf word daar vir van die kant af inkom. En die telling dan nog steeds 33-10 in die guns van Afrikaans Oorseens. Maar die manne van Outeniqua verdedig asof hulle lewens daarvan afhang. Yeah, one thing I picked up there is the number 12 Outeniqua, Hendrik Hutting, was looking for a lot of work and he was challenging Affies the breakdown. If you're just going to stand off and allow them to run at you and then build the phases and build their confidence and have their hard ball carriers just running at you all day, you know, you're never going to get back into this context. Outeniqua have to really challenge and they've got to really loosen the game up because if they play the Affies way, it just plays right into their hands. Dis presies wat Affies op die stadium afgedwing het. Hulle dwing Outeniqua om hulle tipe spel te speel. En die manne van Outeniqua wat weer eens die bal daar verloor. Nico Miller wat die bal vir Johan Miller gee. En dan weer eens Wyntraut wat die bal daar het. Jandre Barnard wat die bal terugslaan daarso vir Affies. Die bal is nog steeds beskikbaar. Nico Miller vir Ruben Barkhuizen. Hy het weer so instappie binnekant toe, buitekant toe. Nico Miller wat die bal terugkry daar. Maar die manne van Affies wat ook nou lustig die bal begin rondgooi. Die nommer 4 slot daar, Gustav Bester wat baie hard daar werk. Nico Miller wat weer eens hier na die klein kantjie toe kom. Wyntraut wat weer eens die bal in die hande het. Die manne van Affies wat regtig waar lustig die bal nou rondgooi. Johan Miller wat die bal daar aangee vir die loskopstit wat daar deurbars. Dit is die loskopstit. Philip Blighnout van Afrikaans Oorseens wat baie mooi daar deur hardloop. Hy het regtig waar daai gaping met spoed getref. En dit is, soos ek sal sê, Bryce, is dit se droom 3 om in daai agterlyn in te kom. Op die kyk weer kan julle dit sien. Die bal wat uitgaan daar na hom toe. Hy moet die hakker van Outeniqua een kant toe skuif en die heel agter van Outeniqua wat 'n poging daar aanwend van die manne van Affies se Philip Blighnout wat daar oorduik. Die doelskop is dan ook waargeneem al reeds deur Nico Miller en die telling is dan nou 40-10 in die guns van Afrikaans Oorseens. Yeah, I think something that we've chatted about throughout the festival is that the effect that the altitude will have on the teams from the south, and when the game's tight or perhaps when you're winning, you don't really notice it, but when you're trailing by 30 points, players start falling off tackles, they start to look tired, start to look despondent, and I think for Outeniqua it's perhaps the time to make some wholesale changes and bring a lot of fresh legs on off the bench. Daar's nog 22 minute oor in hierdie helfte, dis nog baie tyd. Reinhard Ludwig wat weer eens hoog gerank daar vir die manne van Affies. Hierdie slot is ongelooflik, die manne van Affies wat nou daar die bal nog in besit het. En dit is die hakker Keegan Potgieter wat nog daar deur hardloop. Wat die bal dan nou aangee na ter Blanche van Lille. En ongelukkig die vleuel van Affies, Franco Smit wat ongelukkig die bal dan daar aanslaan. As jy daar kyk, die manne van Outeniqua wat nou die bal rondgooi. En die vleuel van Affies, Corneille Nel, wat die speler daar van Outeniqua oor die lyn boener. Dit wil vir my lyk asof dit een van die reserves is wat ons gepraat het, wat alreeds op is daar. Sal nou sy nommer kry. Dit was die nommer 8 daarso wat daar uitgeboener is. Marnu de Koker wat deur Affies daar uitgeboener is nie oorkant van die veld by die hoofpaviljoen. Kelbriek wat daar opgegaan het om die bal te kry, maar die reserve skramskakel wat die manne daar het in 'n fop aangeekie en die man van Outeniqua is daar deur die gaping. Die manne van Outeniqua sal hier baie hard moet werk om die bal besit te hou. Maar die bal wat uitgegee word daar, hy's terug. Skeieregter sê hy's terug. Die manne van Affies wat weer sal regmaak. Nommer 20, Winston Klassen wat die bal daar uitslinger. En die manne van Outeniqua
wat ongelukkig weer eens die bal daar weggooi. Bryce, ek dink net die manne moet op die stadium bietjie rustiger deur die fases gaan en net probeer om die fases aan te hou opsit. Hulle probeer met die 1-1 hardlopers wat daar is. Dit werk as jy teen die groot spanne dit probeer doen op die weierkante van die veld, maar ongelukkig elke keer daai laaste aangee wat net verlore gaan. Yeah, it's a big deficit they're trying to work against, but you can't force it. Like you said, you've got to build the phases, and they're playing very deep. They're trying to do special things, but they've really just got to do the basics first before attempting something special. Dis die speler van Affies wat die bal daar in die hande kry, Franco Smit, wat die bal opgetel het, hy is op pad vorentoe nog steeds. Die bal wat uitkom daar, weer eens Reinhard Ludwig, hy groot nommer 5 slot van hulle. Nico Miller wat die bal weer daar uitgee, dis weer eens die loskopstit, Philip Blighnout wat ook daar vorentoe beer. Reinhard Ludwig wat weer eens daar is om die bal te ontvang. Hy is een van hulle sterke hardlopers, en die manne van Affies wat baie hard werk. Dit is die 14 vleuel wat daar deurgaan. Hy is nog steeds nie oor die doellyn nie, hy is baie naby. Nico Miller wat die bal daar het. Die manne van Affies wat nog steeds 2 daar vir die bal. Dit lyk soos Keegan Potgieter wat die bal daar het. En die nommer 4 slot, Gustav Bester, wat 'n gaping daar sien en hy duik oor. Dit word op die stadium 'n dreefees vir die manne van Affies. Bryce, dit is regtig waar, Gustav Bester wat die gaping daar sien en met daai groot lyf van hom laat deurbars en oor die doellyn duik vir Affies se 7de onbeantwoorde 3 wat hy daar druk. Yeah, I think a lot of credit you see has got to go to the number 9, Johan Muller. What he does is he always, almost like a Faf de Klerk, he draws a lot of defenders in. So these forwards are being pushed from side to side, and you can see them trying to cross cover in defense, but they're huffing and puffing. The tight forwards, the big men, and I just think Affies have worked them around really well now. That you know, for them, they've got to produce something special, but in the right areas of the field. We see Outeniqua, you know, trying to run it from all areas. I think they've got to get down into the Affies half in the 22, stay there, put pressure on Affies, perhaps turn over the ball, and then take it from there. Moet sê, is 'n paar besondere spelers van Affies, Ruben Barkhuizen, Reinhard Ludwig, Gustav Bester, Philip Blighnout, noem hulle op, Ter Blanche van Lille, die manne wat op die stadium baie hard werk. Bal wat ongelukkig aangeslaan word daar deur die manne van Affies van die afskop af. Ek weet nie of ek die reël reg daar interpreteer nie, Bryce, but I think when the ball was knocked on and the player in front placed the ball, it should be an offside, so it should be a penalty, but Mr. Rousseau decided there to give Outeniqua the scrum, and they are going to try to set up to get over the whitewash from just outside the 22 meter of Affies. Yeah, I think they were fortunate too. I think so many of them were in front of the kicker at the kickoff, but they do need all the luck they can get here. You know, they'll want to make the score respectable. A few more scores will do that. They just can't concede. Obviously, psychologically, if Affies get over the 50-point mark, it does a lot to really hit the team's confidence, being Outeniqua. Definitief die manne van Affies wat regtig waar skitter rugby speel op die stadium. Maar die manne van Outeniqua dink ek nie gaan sommer lê nie. Die bal wat wyd uitgeslinger word daar nommer 21 toe. Die manne van Affies wat nog steeds hard verdedig. Hy was geduik daar en hy het nie die bal gelos nie, hy het dadelik opgestaan. Johan Miller met die bal daar in die hand, hy gooi dit vir Nico Miller. Ek weet ons het vroeër daaroor gepraat, ek weet nie of hulle familie of boeties of wat ook al is nie, maar die twee seuns speel baie mooi saam. Nico Miller wat die bal skop, hy skop nie die bal uit nie, maar dit is die vleuel van Affies, Franco Smit wat die bal daar het. Maar Affies wat die bal ongelukkig daar vashou. Brendan Kelbrick wat daar bygekom het. En dit is dan nommer 20, die reserve van Outeniqua wat die bal dan daar aangee en hy slaan die bal aan. Maar die skeieregter het nog, dit lyk vir hy het nou sy fluitjie geblaas. Die manne van Afrikaans Oorseuns wat 'n strafskop daar afstaan omdat hulle besig is om te praat met die skeieregter of met wie ook al. Maar dit is ongedissiplineerde spel daar deur die manne van Afrikaans Oorseuns. Chadley Josias wat nader geroep word. Hy gaan regmaak om die bal uit te jag daar na die oorkant toe.
Hy skop die bal uit op die aan die hoofpaviljoenkant, so 4-5 meter binnekant die kwartgebied van Afrikaans Oorseens. En 2 veranderinge wat hier gemaak word, dit is Dinold Snyders en Dinold Snyders en Haie Prinse wat my lyk nou daar op die veld kom. Reinhard Ludwig wat afkom en dit lyk vir my soos Nico Miller wat 'n welverdiende ruskans kom kry. Maar die bal wat wyd uitgeslinger word weer hierna die manne van Outeniqua. Hulle gooi die bal baie rond, maar hulle verloor ongelooflik baie veld. En dit is Jandre Barnard vir die duikslag daar waarneem van die manne van Affies. Dit is Brendan Kelbrick wat die bal daar afgeneem het vir die manne van Affies. En dit is die manne van Outeniqua wat nog steeds probeer daar. Dit lyk vir my soos Dinold Snyders wat die bal daar probeer uitslinger het. En dit lyk vir my asof Nico Miller bietjie orde gaan herstel hierso en hy gaan die kantlyn opsoek. Die skop wat ongelukkig te ver is, hy's agter die hoekvlag uit en die manne van Outeniqua gaan 'n keuse hê, wil hulle kwartlyn inskop hê, wil hulle gaan skram waar die strafskop was. Hulle gaan die skram vat, die kaptein wat daar aandui dat hulle gaan die skram neem. Afrikaans hoor wat daar 'n onnodige fout begaan om die bal uit te skop. Dit is 'n geleentheid om vir jou aanvalsplatform te skep, maar die manne van Affies wat ongelukkig die bal daar agter die hoekvlag uitskop en die manne van Outeniqua met welkome verligting wat regmaak om die bal in die skram te sit. Dis die skramskakel Winston Klassen wat die bal daar insit. Manne van Affies, Dinold Snyders wat daar probeer om die bal daar te kry. Dit lyk vir asof die manne op die stadion toe om die bal daar op te hou. Maar die manne van Outeniqua wat nog steeds bal besit het. Hy gee die bal uit daarna Chadley Jusias wat die bal daar veld afskop. En dit is Ruben Barkhuizen wat die bal daar kry. Willie Potgieter wat weer eens daar is. Barkhuizen wat binnekant toe stap. En weer eens soos 'n waffer se vleuel daar aan die buitekant daar deurbreek. Hy het 'n skitterwedstryd gehad vanaand hierdie mannetjie van Afrikaans Oorseens. Die bal wat uitkom na die loskopstit. Soos nou weer eens waffers die deurbars. Dis die stit van Afrikaans Oorseens. Philip Blighnout wat sy tweede 3 druk. Philip Blighnout wat skitterend daar deurbars. Bryce hierdie raak nou 'n baie eensydige wedstryd met Affies met hulle 8ste 3 wat hulle druk. En die laaste punte wat die manne van Outeniqua aangeteken het ons hier in die 9de minuut van die wedstryd gesien. Yeah, it's good to see Philip Blighnout. He's a very mobile loose forward. He's a modern loose forward and he's always looking for work. So, this is not his first try. He's got a few now. And the reason for that is always looking to do something, to be in the right places and not just turn up for scrums and lineouts. I think for Outeniqua, we're deep into the last quarter here. They want to say behind the posts, psychologically, let's make it 0-0. Let's win the rest of the game in terms of the scoreline. For Affies, as much as they want to keep on scoring tries, you want to still keep your structures and your composure and play as if the result was on the line. Verseker, dit is die manier waarop die manne van Outeniqua nou sal moet terugveg. Bryce, maar ek moet sê, mens kan sien dat die manne se fit is bietjie uit. En die manne van Affies wat nou nog op die stadium 'n paar veranderinge aanbring wat ek dink dit vir die manne van Outeniqua nog moeiliker gaan maak. Dink dit is Willie Potgieter wat nou die veld daar verlaat het. Die manne van Outeniqua wat weer eens voor die bal is, maar die skeieregter laat dit gaan en die bal is uit aan die hoofpaviljoenkant waar die lynregter of die assistent skeieregter so 3 meter in Afrikaans Oorseens se 22 meter die bal gaan insit en dit is dan Keegan Potgieter wat die bal daar gaan insit. Willem Boysen sê daar vir volgende jaar se Affie eerste span gaan verseker kook. As dit die talent is wat Affies regmaak vir volgende jaar, stem ek met hom saam daar. Dis regtig waar nogal 'n groot ding daai Willem, jy's nogal baie waar daar. Ons vra vir julle om ons te volg op Skoolsport Live.
www.schoolsportlive.co.za.com, sorry, dat ek dit net reg maak, of ek sal net seker maak van die webadres. Maar ons wil vir die borge, Balo, Walter, Jouta, Menlyn, baie dankie sê. You can engage there on youtube.com/schoolsportlive. You can like us on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube, and you can have a look at all the matches. Balo, Walter, Jouta, Menlyn wat die borg van hierdie toernooi is, sowel as ATKV Oorde, die twee borge wat ons hier op hierdie toernooi het. Outeniqua wat nog 'n laaste paar pogings gaan aanwend. 'n Goeie duikslag daar deur ter Blanche van Lille, maar die manne van Outeniqua behou balbesit en die bal wat hier na die kant toe uitgegooi word, maar die skeieregter is in posisie en hy dui aan dat dit 'n vorentoe aangee was en die manne van Afrikaans Oorseuns wat daar uit die tronk uitkom en dit beteken dat hulle 'n verdedigende skram het om te kyk of hulle weer kan verligting bring. Bryce, I don't know. The guys from Affies might just take the chance to run it out of their own quarter of the field. Yeah, it'll be interesting to see what they do. I mean, I really feel sorry for Braden Boysons, the replacement left wing here for Outeniqua, because he had about 4 Affies running onto him and he managed to glide through them. If it wasn't for the forward pass, it would have been a great try. But for Affies, let's have a look. It looks like they might be taking the ball up flat, so perhaps you're right, they might run it out here. Skeieregter wat daar 'n probleem het, lyk my die manne wat nie heeltemal gesettel is in daardie skram nie. Hy beweeg miskien so 'n bietjie rond. Manne van Affies. Wat nou 'n paar veranderinge daar het. Dit lyk vir my soos die hakker Keegan Potgieter wat na die kant van die skram toe geskuif het. Daar is nog so 8, net bietjie meer as 8 minute oor. En Driekus Roberts wat op hakker nou daar inkom vir die manne van Affies. Die stitte van Affies, NC Engelbrecht en Philip Blighnout wat skitterwedstryde gehad het. Ek is bly, Bryce, dat ek nie die speler van hierdie wedstryd moet aankondig nie, waar is 'n klomp manne wat aanspraak maak daarop. Affies wat wel die bal skop, maar hy skop hom daar na die hoofpaviljoen kant toe. Die speler van Outeniqua wat ongelukkig die bal daar raak en Afrikaans Oorseuns Affies wat dan so halfpad tussen hulle eie 10 tree en die halflyn die bal kan ingooi in die lyn staan. Dit lyk vir my asof Affies nog nie klaar is nie, hulle wil nog 'n paar dinge doen. Keegan Potgieter het die bal daar in die hand. Die nommer 19 wat opgekom het daar van Affies lyk my soos H.J. Prinsloo, maar dit lyk asof daar obstruksie was. Obstruksie, die bal was nie daar in die speler se hande nie en hy het nie gebind aan die pak gebly nie. Dit is weer eens die Braden Boyson wat baie sterk hier probeer. Dis die nommer 6 daar so, JJ Snyman wat daar ingaan met die bal. Die manne van Outeniqua wat nog glad nie tou opgooi nie. Dis die 8ste man wat daar sterk deur hardloop. Dis die 8ste man van Outeniqua. Gooi ongelukkig die bal daar weg op die laaste oomblik. Weer eens soos ek gesê het, Bryce, dis op daai laaste oomblik wat Outeniqua net nie die bal hou nie. Hulle wil 'n 50-50 aangegee om te kyk of hulle die 3 daar kan druk nie. Dink dit sou miskien beter gewees het as die heel agter Aiden Boyce die bal daar in besit gehou het sodat hulle van daar af weer die volgende fase kon opgesit het. Yeah, I think what's been really frustrating is not that Outeniqua are out of their depth here because they're not. It's because we see them create something from nothing and it looks like they're doing something magical in terms of putting a few passes together, and just at the last moment when they should be rounding it off and scoring, it just doesn't go to hand, or they just manage to knock it on. Just some unforced error that cost them. Outeniqua wat daar 'n vaskop hak, lyk dit vir my. En Outeniqua wat miskien die laaste sê gaan hê. Dit is so waar Braden Boyson wat oordraf en Outeniqua se tweede 3 gaan druk. Dit laat die telling dan so 'n bietjie aanskuif in hulle guns. Braden Boyson wat dan daar oor die doellyn draf na 'n vaskop van Afrikaans Oorseuns se skram
En die manne van Outeniqua, Braden Boysen, wat daar agter die doellyn gaan kuier. En die telling dan laat aanskuif na 54-15. Kyk net daar na die kyk weer. Die manne wat die bal wyd slinger daar en Braden Boysen wat lekker gemaklik omdraf en die bal agter die doellyn neersit. Yeah, this is really a team that shouldn't be conceding 50 points. They're far too good for that. And we see, nothing special. They're just moving the ball through their hands, playing with great width, distributing the ball at speed. And, your typical winger try in the corner. Braden Boysen really deserved that. And if Outeniqua had played this sort of intensity and accuracy throughout the game, I think it would be a much closer result than it is at the moment. Dit is definitief die geval. Chadley, Jose as dit vorentoe kom, hy tref die bal. Hy is ongelukkig regs verby en die telling dan nou 54-15 in die guns van Affies. En daar is op die stadium nog so 4 minute speeltyd oor. Die manne van Affies wat daar lekker hoog afskop. En dit is Brendan Kelbrick wat die bal daar vat. Die bal wat nog steeds in Affies aan het Terblanche van Lille wat hom wyd uitslinger daar na Jandre Barnard toe, wat ongelukkig die bal aanslaan. Die aangee was bietjie hoog gewees, maar die manne van Affies wat ongelukkig daar fouteer. En Outeniqua wat 'n geleentheid het om die bal in die skram te sit. Yeah, after a great kick receive and a great kick-off, they'll be disappointed with that, to get the ball back and to have almost something that's turnover ball. They would have backed themselves to score here, but for Outeniqua, we hope they're still motivated to have another score at least. They've certainly got in and they've got the talent, and by the looks of how deep their backline is standing, they've got something planned. Goeie aangee daar na Chadley Josias toe. Weer eens net 'n hinkstappie daar na binnekant toe. Manne van Outeniqua wat baie hard sou moet werk om die bal daar te kry. Afrikaans oorseuns wat daar hande in die loskram het. Hand in die loskram. En die manne van Outeniqua wat vinnig tik en die bal uitslinger daar na die oorkant toe. Dis weer die 8ste man. En hy gee dit daar in die hande van dit gee word in die hande daar van Outeniqua weer aan. Dis nou so regte pingpong wedstryd wat hier plaasvind. Die manne van Affies wat nou die bal wyd uitslinger. Ruben Barkhuizen wat die bal daar het. En hy gee vir die vleuel Franco Smit wat daar na binnekant toe gaan. Die manne van Affies wat nog steeds aanhou veg. Die skramskakel wat bietjie oorywerig is daar en ongelukkig die bal aanslaan. Die manne van Affies wat dink dat een van die manne van Outeniqua daar die bal geslaan het, maar die manne van Affies wat ongelukkig die bal daar verloor. En die manne van Outeniqua diep in hulle kwartgebied kry weer eens die bal om in die skram in te sit. Daar's nog so net meer as 2 minute oor in hierdie wedstryd. Die manne van Affies wat regtig waar baie goeie rugby gespeel het. Hulle het vroeg in die wedstryd bietjie onder druk gelyk. Bryce maar skitterend reg gemaak en net gewys van wat 'n staal hierdie manne van Affies gemaak is. Bal wat uitgaan na Chadley Josias toe. Hulle gaan definitief nie te opgooi nie. Hulle gaan nog steeds die bal wyd uitgooi. Die bal wat agter die heel agter Aiden Boysen gegooi word. En die manne van Affies wat nog steeds probeer om punte op die tellbord te sit. Dit lyk vir my soos die manne van Outeniqua wat die bal daar in die skram kan insit. Die afrigterspan van Affies wat redelik gemaklik lyk. Met 'n telling soos 54-15 Bryce, dink ek kan 'n mens redelik rustig wees as jy as 'n afrigter op die kant van die veld sit. No, absolutely. Obviously, coaches want perfection, but it's not possible. If you take where this team started and where they are now, there's been great progress, and I think, especially for youngsters, every game is an opportunity to learn. They would have learnt where they perhaps should have kept the ball in hand, or when they should have offloaded. So all in all, a great result for Affies. Definitief die manne van Outeniqua wat nog steeds nie klaar is nie. En net toe ek dit sê, 'n aangee wat daar uit die hand uit gaan en dit is Jandre Barnard van Afrikaans oorseuns wat daar oorduik vir hulle 9de 3. Hulle gaan sommer skepskop alias 7 strekpie daar en die telling wat dan nou aangroei na 61-15
in die guns van Affies met hulle 9-3 en hulle daai skepskop vinnig waargeneem, daar's nog so 20 sekondes oor. Hulle het besluit dat hulle wil nog op die stadium kyk of nie nog punte kan aanteken nie. Maar Jandre Barnard wat daai onderskep baie mooi sy tydsberekening reg gehad het, hy duik oor en dit skuif die telling aan na 61-15 tydsverstreke. Manne van Affies wat miskien nog 'n laaste kans gaan kry. Bal wat daar opgeraap word deur H.J. Prinsloo. En soos ek sê, die wedstryd is verby, maar die manne van Affies is nog vol hardloop. Hulle is nog steeds lus. Die manne van Affies wat hierdie wedstryd op hierdie manier wil afsluit. Jandre Barnard wat daar binnekant toe breek. Ter Blanche van Lille. Hulle queue op die einde.